Welkom by ons huiskerk erediens. Mag jy op hierdie ander manier wat dalk steeds na al die tyd vir jou vreemd voel, vir God ervaar, daar waar jy ook al hierdie video nou sit en kyk. Ek wil begin deur te vra dat ons stil sal raak. Dat ons bewus sal raak van God wat daar by jou is, waar jy ook al mag wees en dan gaan ek vir ons saam lees uit Psalm 100. Juig tot eer van die Here almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dankkom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Here, dankie dat u by ons is vandag. Dankie dat ons kan weet dat u ons liefhet. Here, dankie dat u ons nie los in hierdie tye, Here. Ek bid dat u ons sal help om hier raak te sien in moeilike tye. Ek bid dat u ons sal help om van uit dankbaarheid te lewe. Amen. Ek gaan vandag bietjie stil staan by die woord of by die tema Dankbaarheid. As jy laasweek na Johannes se boodskap geluister het, mag jy dalk wonder hoe hierdie boodskap dan nou aansluit by wat hy oor gepraat het. Nou, ek gaan later 'n bietjie meer daaroor sê en ook noem oor hoe ek dink dit juis mooi by mekaar aansluit. Jaco Strydom het verlede week by ons Echo Zoom erediens een of twee gedagtes gedeel met ons rondom dankbaarheid. Dit het my nogals aangeraak en ek sal graag dit met julle wil deel en dalk wil uitbrei oor een of twee van hierdie gedagtes. Ons het mekaar gesê dat daar baie klem gelê word op die feit dat ons ander mense moet lief hê. Dis een van die groot opdragte wat Jesus vir ons kom gee. En as jy mense aanvra wat is die belangrikste ding om te doen, dan sê hy om God lief te hê en jou naaste lief te hê. So ons weet dit is verskriklik belangrik om ander mense lief te hê. Maar Sondag aand toe by hierdie Zoom diens van ons, toe vra ons ook vir mekaar, hoe maklik is dit vir ander mense om my lief te hê? Hoe maklik is dit vir ander mense om my lief te hê? Is dit so 'n maklike vraag om te beantwoord nie? Ons kan so fokus om ander mense lief te hê dat ons vergeet dat ons ook 'n verantwoordelikheid het om dit vir ander mense maklik te maak om ons lief te hê. Soms kry ek hierdeur dat mense wat dit so moeilik as moontlik vir ander mense wil maak om hulle lief te hê. Die rede hoekom ek met hierdie gedagte begin, is omdat ek dink Dankbaarheid ons hiermee kan help. Dit is maklik of makliker om iemand lief te hê wat dankbaar is. Dis die mense wat ondankbaar lewe wat dit vir ons moeilik maak om hulle lief te hê. Mense wat altyd moan en kla, die wat die mense altyd die foute uitwys, wat altyd skinder, wat anders sleg sê. Dink 'n bietjie verder aan die mense rondom jou. Dis nie noodwendig die persoon wat 'n maklike lewe het waar alles perfek lyk. Like, vir dit maklik is om 'n verhouding met te hê nie. Nee, dis die mense wat ten spyte van hulle omstandighede, ten spyte van moeilike omstandighede met dankbaarheid leef. Daai mense wat in die donker tyd ook die mooi kan raak sien, dis met hulle vir dit makliker is om 'n verhouding te hê. Dink aan Paulus en Silas, en ons gaan nou 'n bietjie meer oor hulle leef wat in die donker, selfs toe hulle in die tronk was. Stel jy het genoeg redes kon vind om te sing. Hierdie tipe dankbaarheid is aansteeklik. Net soos wat negativiteit en ondankbaarheid 'n plek in 'n gemeenskap baie vinnig donker kan maak, so kan dankbaarheid ook 'n hele gemeenskap ophelder. Dalk ken jy iemand soos dit. Dalk is jy daardie persoon vir ander mense. As ons hieroor praat vandag, dan moet ons ook sê en om vir mekaar herinner dat die wêreld ook sleg het, dat die wêreld ook donker het. As ons oor dankbaarheid praat, dan beteken dit nie ons ignoreer nou vanoggend al hierdie dinge nie. As Paulus in Filippense 4 hier oorskryf, dan ignoreer hy nie sy situasie nie. Maar ek dink hy vra dat ons intentioneel sal wees, dat ons doelbewus sal wees oor ons dankbaarheid. Dat ons ook in die donker tye die tye wat ons onseker is dalk, dit sal reg kry om die mooi en die goed en die lig raak te sien. Nou kom ons luister gou na die woorde wat Paulus in Filippense 4 skryf. En ons moet onthou, so dit het mekaar gesê, maar as mekaar net weer onher dat Paulus, as hy hierdie woorde skryf in die tronk is. Hy's in die tronk omdat hy die evangelie verkondig het. Bevind dit vir jouself hoe moeilik dit vir hom moes gewees het. En wat dit nog moeiliker maak, is dat hy heel moontlik tot dood veroordeel kon word. So sy lewe was op die spel geweest. So as ons hierdie woorde lees dink waar Paulus homself bevind in 'n tronk in 'n donker plek in 'n baie moeilike plek. Filippense 4 en ons lees vanaf vers 4. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie woorde wat Paulus geskryf het vir die gemeente. Dankie dat ons dit vanoggend ook kan lees en daaruit kan leer. Hy help ons om ook die konteks van waar Paulus skryf ernstig op te neem. En te weet dat hierdie woorde ook nie vir hom maklik moes gewees het om te skryf nie. Help ons om hierdie woorde nou ook in ons konteks van toepassing te maak. Help ons om dit beter te verstaan. Help ons om dit in ons harte te hoor vandag. Amen. Toe so, hy begin in vers Filippense 4 vers 4 met die bekende woorde: Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal: Wees bly wees inskiklik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak en alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Hoor hulle die woordjie danksegging? En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal oor julle harte en gedagtes die waghou in Christus Jesus. Dan vers 8, die fokusvers van vandag. Verder Broers en susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deug of lofwaardige saak dit oog mag ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen en God wat vrede gee, sal by julle wees. Ons lees net tot sover. Johannes het verlede week vertel van die seer wat hulle en mense naby hulle die laaste ruk ervaar het. Ek weet van 'n hele klompie families en gesinne binne ons gemeente wat ook die laaste ruk 'n klomp seer en verlies ervaar het. En in hierdie tye van seer en verlies, dan vra ons baie keer die moeilike vraag: Waar is God dan? Die teks wat Johannes gelees het het ons bietjie gehelp hê en het ons herinner dat God nie 'n ver God is, sê dat God juis ook wanneer ons seer het en wanneer ons swaar kry, by ons is. En baie keer in hierdie swaar kry, is hy op maniere by ons wat ons nie verstaan nie of op maniere wat ons selfs miskyk. Nou vandag gesels ons oor wat ons sodoende weet oor dankbaarheid. En aanvanklik het dit vir my gevoel dat dit glad nie aansluit by die tema van verlede week nie. Maar hoe meer ek myself probeer inleef het of hoe meer ek probeer dink het oor die konteks van Paulus die skrywer, hoe meer het ek besef dat hierdie dalke tekste wat ons juis moet lees in 'n tyd soos hierdie. As ek gesê dit kon nie vir Paulus maklik gewees het om hierdie woorde te skryf nie. Paulus was nie tronk. Dit moes vir hom vreemd gewees het. Onseker, donker, dalk ongemaklik kak alleen woorde wat bekend klink vir ons in hierdie tyd. En tog kry dit reg met die woorde in Filippense 4 te skryf. Ek dink een van die goed wat Paulus ons kom vra is dat ons meer intentioneel of meer doelbewus sal wees op dit waarop ons ons gedagtes fokus. Hoor weer wat skryf Paulus in vers 8. Alles wat waar is, alles wat eerlik is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prys en waardig is. Watter deug of lofwaardige saak daar ook mag mag wees. Daarop moet julle julle gedagtes rig. Dis soos om 'n siekte te beveg deur die goeie selle te versterk. Hulle sê jy kan 'n siekte op twee maniere beveg. Jy kan of die sleg uitsny, wat mens baie keer ook moet doen. Maar jy kan ook fokus daarop om die goeie selle meer te maak. Hy het ver oggend 'n geselsel op die radio oor die land en oor sekere kwessies. Jy weet hoe die gesprekke gaan, dit het baie vinnig 'n baie negatiewe drang en mense raak self baie self baie negatief as mens al hierdie dinge hoor. En dit kom tot 'n punt wat een van die persone vra, maar wat doen mense met al hierdie sleg? Wat doen mense met al hierdie negatiewe emosies en gedagtes en dinge wat gebeur in ons land? Ek besoek 'n antwoord toe, die ander persoon antwoord toe en sê dat negatiewe mense nie kan oorleef nie. Ons moet optimisties probeer bly. Dit was al onthou ek het so jare wat gelede ook eendag daar gepreek en en statistieke genoem oor hoe mense oorleef en hoe negatiewe mense die kortste oorleef en dan kan jy optimistiese mense wat langer oorleef, maar dit hulle ook 'n baie interessante statistiek genoem en gesê dat 'n Derde groep mense is as realistiese optimiste. Dit is mense wat realisties is oor so wat om hulle aangaan, maar dit steeds kan regkry om die mooi rondom hulle raak te sien. Dis mense wat in donker tye en in slegte tye dankbaar kan wees vir die mooi. Wat doelbewus hulle gedagtes kan fokus op dit wat mooi en edel en prysins waardig is. Dit is wat ons aan die gang hou. 'n Laaste vraag wat ons toe laas week vir mekaar gevra het by die Echo Zoom diens is: Hoe kan ons vir God vir nuwe dinge vra as ons nie eens dankbaar is oor dit wat hy nou aan ons betoon en wat hy nou vir ons gee nie? Ons kan baie keer terugdink aan 'n tyd in ons lewe, 'n plek in ons lewe en dink: "Dit was so wonderlik geweest, ek is so dankbaar vir daardie tyd." In die verlede tyd. Of ons kan baie keer sê as hierdie en hierdie net gebeur dan sal ek kan leef met dankbaarheid in die toekoms. Hoekom sukkel ons so om in die oomblik dinge raak te sien wat mooi is? Hoekom sukkel ons so om te weet en te besef dat ons geseend is? Hoekom is dit vir ons so moeilik om ons gedagtes te fokus op wat mooi is? Weet ek dink dit kan 'n groot verskil maak. Dit maak 'n groot verskil as ons donker beveg uit 'n plek van dankbaarheid. En dalk is dit vir my en jou vandag so eenvoudig, soos om te begin met 'n gewoonte om elke oggend wakker te word en 4 of 5 dinge neer te skryf of iemand te noem waarvoor jy vanoggend dankbaar is. Rig jou gedagtes doelbewus op die dinge wat Paulus in vers 8 wat skryf. Ek sluit af. Ons as gemeente of gemeenskap moet mekaar motiveer, moet mekaar help, veral wanneer ons deur swaar tye gaan, veral wanneer ons besig is om ongeregtigheid in die wêreld te beveg. Jy is dan moet ons mekaar help om die mooi raak te sien. Soos ek vroeër genoem het, beteken nie ons ignoreer die sleg nie, maar ons glo ons kan die donker oorkom deur meer lig te skyn, deur meer dankbaarheid te toon. Mag ek en jy vanuit dankbaarheid leef. Mag ons ons gedagtes daarop fokus. En mag ons dit dan so ook vir ander mense makliker maak om ons liefte te hê. Ek sluit af met hierdie woorde. Geseend is die mense wat hulle seëninge kan raak sien. Amen. Here, dankie vir die woorde wat Paulus vir ons kom skryf. Moeilike woorde, Here, veral op 'n tyd soos hierdie, 'n tyd wat dit swaar gaan, as dit vir ons moeilik kom ons gedagtes te rig op wat mooi en prysenswaardig is. Heren, in hierdie tye kyk ons maklik die dinge waarvoor ons dankbaar kan wees mis. My gebed is dat dat is dat elkeen waar ons ook nou al sit Dit sal regkry met u krag om ons gedagtes te rig op dit wat mooi is, wat edel is. Here help ons om van uit hierdie dankbaarheid te lewe. Hy help ons om doelbewus te wees, om op te staan en ons gedagtes doelbewus hierop te fokus. Here help ons dan ook in hierdie tyd om nooit die seer mis te kykie. Help ons om meer as enige ander mense bewus te wees van die seer en die swarkry rondom ons. Mag Here help ons om dan van uit dankbaarheid die lig te gaan wees op hierdie plekke. Amen.